Vrienden, ons is bevoorreg om 'n eredienst te mag hê vandag. Welkom, allemaal wat ingeskakel is ook, aanlyn. Ons is bevoorreg om vir André, dominee André en Lelani, eindelijk so by voorbaat half, ons kom ons nie nou al nie, so by voorbaat geluk te sê met hulle huweliksbevestiging môre. So ons gaan eindelijk na my sterkte en seën sê vandag. Maar net na die diens, net na die orrel naspel, gaan ons vir hulle iets oorhandig. So ons vraag dat na die naspel allemaal net rustig bly sit. Dan gaan Kirstyn net vir hulle iets oorhandig. En dan let op, volgende Sondag het ons 2 eredienste, want ons het die doop van Josephine, dogter van Porteus en Isabella. So, en omdat hulle so baie mense het wat kom, moet ons 2 dienste hou as gevolg van die getalle. So ons gaan dus volgende Sondag ook 'n 11:00 diens hê. So dis 9:30 die gewone diens soos vandag, dan 11:00 die tweede diens waar ons die doopdiens gaan hê vir die doop van daardie van Josephine volgende Sondag. En dan natuurlik is ons nou op die rand van Paasfees. So dis nie komende week nie, die week daarna, Goeie Vrydag diens 9:00 die oggend. En die Paasfeestdiens die Sondag net daarna, baie belangrik vir ons. Kan ons die diens staande saam begin? Daarna sing ons van Psalm 146. Ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Genade en vrede vir julle van God ons Vader, Jesus ons Verlosser deur die Heilige Gees. Amen. Na die geloofsbelijdenis staan ons net so, dan antwoord ons daarop met lied 417, net vers 1. Jesus, ons eer u, opgestane Heer. Vandag kom ons by die bekende 12 artikels, die apostoliese geloofsbelijdenis. Kom ons doen het dan allemaal saam, hardop saam en met volle oortuiging. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterwe het en begrawe is, en die leiding van die hel ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterwe het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes,
die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Dankie. Na die wetslesing sing ons sittende van lied 198. Die eerste, daar is net drie verse, die drie verse, God is my lied, sy almag ken geen perke. Ons gaan het sittende sing. Ek gaan aan die voorhou nou, een opsomming van die liefdeswil van God vir sy kinderse lewens uit Matteus 22. Matteus 22, een opsomming daarvan by vers 34. Toe die fariseers hoor dat Jesus die sadiseers die mond gesnoer het, het hulle by mekaar gekom en een van hulle wetgeleerde het hom met 'n vraag probeer vasttrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete. Saamgevat. As een mens net kyk na die woordjie, hele hart, hele siel en hele verstand, as een mens net daarna kyk, as jy kyk na die algehele oorgawe wat die wet eis, want die woord hele sê vir my, dis een algehele oorgawe, is het nie, dan besef een mens dat hoe jy ook al redeneer, jy kan redeneer soos jy wil, maar jy het altyd een rede, daar is altyd een rede, om jou skuld te bely, altyd. Ons gaan nou in die woordverkondiging weer terugkom daarna, hoe behou een Christen een goeie gewete? Wel, nou kon ek die paragraafie maar uitlaat uit die preek, want hier is die antwoord daarop. 1 Johannes 1, dan sê hy, en hoor hierdie woordkie wat hy sê, as ons, nou die ons moet ons mooi oplet, want dit beteken, hy praat hier net van gelowiges. As ons beweer dat ons die sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. En dan sê hy, maar as, dis 'n voorwaarde, as ons ons sondes individueel bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle, met andere woorde, daar is niks uitgesluit nie, ongeregtigheid. Wat 'n blye evangelie. Vriende, jy sien, 'n mens moet, dit is die vryspraak wat 'n mens week na week bevoorreg is om van die kansel te kan ontvang. Is dit nie absoluut wonderlik nie? Is die moeite werd om eredienst toe te kom net daarvoor? Dis die vryspraak. Kom ons sit net so, dan sing ons hierdie aanbiddingslied. God is my lied. Iemand wat vergewe is, kan dit sing. God is my lied.
Ons gaan saam bid en daarna lees ons uit die Here se onfeilbare woord. Vanoggend sit ons studie voort uit 1 Petrus en ons kom by hoofdstuk 3 van vers 8 af. Bladsy 310 in die Nieuwe Testament, as jy wil blaai, 1 Petrus hoofdstuk 3 vers 8 deur tot 17 vandag. Voor ons dit lees, gaan ons eerst bid en dan lees ons dit. U is die hoogverhevene en toch is u vir u kinders. U is hierdie hoogverhevene en toch is u by u kinders. Die wat werkelijk die kracht van u verlossing deelagtig geword het. U is u kinders se lied soos ons nou net daar gesing het. Soos Exodus 15 sê, u is hulle strijder. U is majestueus in kracht en heiligheid en heerlijkheid. U werk wonders en is onfeilbaar in u liefde en u heers vir altyd. As ons na die wereld kyk, lyk dit soms of u nie heers nie. Maar as ons na die woord kyk, sien ons dat dwars deur al die goed wat vir ons so onverklaarbaar en vreeslik lyk, blyk die heerskappy van die soewereine God. Dankie dat ons ons eie dwaalsiek harte altyd weer kan anker aan die waarheid en die standvastigheid van die woord. Dis een van die redes waarom ons hier by mekaar is vanmôre in hierdie diens, omdat ons weet hoe dwaalsiek ons harte is. En ons weet hoe nodig het ons die anker, die waarheid en die standvastigheid van die woord. Heere, om al ons seëninge en al ons voorregte te moet tel, sal vir ons lang besig hou. Ons, ten spyte van ons probleme, is ons seëninge en voorregte heeltemal, baie meer in getal. Terwyl ons diep dankbaar is, oor al hierdie genade, dink ons ook aan ons land, ons mense, ons kerk, die volk van God, wat in Suid-Afrika is, in hierdie stad, rondom ons. Ons dink aan 'n verlore wêreld. Here, wanneer ons die evangelie bring, besef ons hoe verlore mense daar buite is. Die dik, donker duisternis waarin mense leef. Mense wat net die buitekant nou op hierdie oomblik op die sypaadjie loop. En daar oorkant die straat sit en koffie drink. Here, ons bid. Bid dat u kinders sal wakker maak, sal opwek, om gehoorsaam te raak tot op die been. Om hierdie lig, hierdie evangelie, dit wat ons nou net hier, paar minute gelede, hardop saam bely het, om dit met alle mense te deel. Met dringendheid en koorsagtigheid. Here, ons vra dat u ook u woord mag seën, Here, waar ons deur hierdie woord gaan, soos verlede week ook, en nou weer hier verder gaan hierby, hierdie agste vers, en ons sien stap vir stap hoe die waarheid hier ontvou, dan weet ons, dit is waar die salwing van die Heilige Gees op rus, dit rus op hierdie waarheid van hierdie teks. Seën ons dan saam onder hierdie salwing. Amen. So dis dan 1 Petrus hoofstuk 3 dan by vers 8 deur tot by 17. Hy praat eintlik nog steeds oor die huwelik. Jy weet mos nou al dat dit alles een aan een lopende tekst in die oorspronklike is, dis die eerste 7 verse
het ons verlede week gesien, handel dan oor die man en vrou in die huwelik, so in een sekere sin, hy maak wel een concluderende algemene opmerking, dis waar, maar wat hy hier van vers 8 af sê, geld eindelijk nog steeds dan ook vir wat hy in die voorafgaande gesê het, vir die man en vrou in die huwelik. Hy sê ten slotte, wees allemaal eensgesind, medelijend, liefdevol, goedhartig, nederig. Moenie kwaad met kwaad vergeld of belediging met belediging nie. Inteendeel, antwoord met 'n seënwens, want daartoe is julle geroep, sodat julle die seën van God kan verkry. Daar staan geskrywe, as iemand die lewe liefhet en 'n lang lewe begeer, om die goeie te geniet, moet hy sy tong weerhou van kwaad praat en sy lippe van leuns. Bly weg van die kwaad, doen wat goed is, soek vrede en jaag dit na. Die Here sorg vir die opregtes en luister na hulle hulpgeroep, maar hy tree op teen die wat kwaad doen. Wie sal julle kwaad aandoen as julle julle beywer vir wat goed is? Maar selfs as julle sou ly omdat julle doen wat reg is, moet julle dit as 'n voorreg beskou. Moenie vir mense bang wees of julle laat afskrik nie. In julle harte moet daar net heilige eerbied wees vir Christus die Here. Letterlik in die oorspronklike standaard, sit in julle harte Christus apart. Plaas hom apart. Plaas hom op sy as Here in julle harte. Wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe. Maar doen dit met beskeidenheid en met eerbied vir God. Sorg dat julle gewete skoon bly, sodat die wat julle oor julle goeie lewenswandel in Christus belaster, daaroor skaam kan kry, dat hulle kwaad van julle gepraat het. En as dit die wil van God mag wees, dat julle moet ly wanneer julle goed doen, let op, alles kom van God, vriende, ook die slegte, ook die negatiewe, ook die suur, as dit die wil van God mag wees, dat julle moet ly. Hy sê nie, dis aan die duivel te wyte nie. As dit die wil van God mag wees, dat julle moet ly, wanneer julle goed doen, is dit beter so, as om te ly, wanneer julle kwaad doen. Ons lees dan net tot sover saam, uit die onfeilbare woord van God. En sonder twyfel kan jy hoor dat die Heilige Gees hier praat, is dit nie? Jy kan dit byna met 'n stok tas. Die Heilige Gees praat sonder enige twyfel deur die apostel. Dit is met ander woorde dus God se eie woorde wat ons nou net in Afrikaans gelees het. Dink daaraan. Jy kom op 'n Sondagmôre na 'n diens soos hierdie om God se woord uit sy eie mond te hoor. Dink daaraan. En hy praat nog steeds hier, die apostel praat nog steeds hier oor die hele manier waarop 'n Christusgelowige prakties vir die Here moet lewe in 'n Christusvyandige wêreld en binne 'n Christusvyandige konteks. Hy praat nog steeds daaroor. En hier in verse 8 en 9 wat ons gelees het aan die begin van vandagse perikoop, voel 'n mens byna die hartklop van die Here Jesus so duidelik aan. Hy sê, wees, en hier kom dit, hier kom hierdie deugde, eensgesind, medelijend, liefdevol, goedhartig, nederig, nie kwaad met kwaad, vergeld nie, nie belediging met belediging vergeld nie, maar 'n antwoord met 'n seënwens. As jy dit hoor, as jy dit hoor, dan moet jy dit nie hoor soos wat 'n moslem dit hoor uit die Koran nie, as 'n reël en 'n wet wat jy moet nakom om in die hemel te kom nie. Jy moet dit hoor
as 'n uitbeelding van die hartklop van die Here Jesus. Dis Jesus se eie lewe, vriende, wat deur die gelowige pols, omdat die Heilige Gees regtig in die verloste gelowige woon, en omdat die Heilige Gees in jou woon en jy sy tempel is, pols Christus se lewe deur jou. Met ander woorde, hierdie dinge wat ons nou net hier in verse 8 en 9 gelees het, is eintlik Jesus se eienskappe, verstaan almal dit? Niemand het ooit erger vervolging en erger teenstand gehad as die Here Jesus nie. Veral omdat hy gelei het as die volmaakte sondelose seun van God. Omdat hy as die sondelose seun van God gelei het, maak dit sy lyding 'n miljoen keer erger as wat enige een van ons kan beleef. Maar ons Here Jesus het die vervolging en die onreg nooit beantwoord met vergelding en met beledigings nie. Tot die bitter einde toe het hy vir diegene wat hom gekruisig het gebid en die Vader gevra, reg aan die einde, die Vader gevra om hulle hierdie sonde asseblief nie toe te reken nie. Hy het dus met ander woorde sy vyande, sy moordenaars geseën. Hy het hulle geseën. Ja, ons weet dat tydens sy aardse bediening die Here Jesus dikwels oor die realiteit van die hel en van die oordeel wat kom gepreek. Lees byvoorbeeld Matteus 13 en gaan kyk hoe rof, om het so te stel, kom die Here Jesus sy oordeelsprediking na vore in daai hoofstuk. Maar hy het dit altyd gedoen uit medelee en liefde en nederigheid en goedheid. Dit was juist die liefde en die omgee en die besorgdheid en die goedheid en in sy hart wat bereid was, dat hy bereid was om die waarheid reguit te praat en mense te waarsku. As jy vir iemand omgee, dan praat jy die waarheid met so 'n persoon. Jy doen enigiets wat jy kan om so 'n persoon te red, as jy sien so 'n persoon is in gevaar. Is dit nie waar nie? As jy omgee vir iemand, sal jy enigiets doen om iemand te red. So wat gebeur nou, dis nou Jesus nie. Wat gebeur nou, broers en susters, wanneer iemand deur God lewend gemaak word, want onthou die lewendmaking, die wedergeboorte, is altyd eerste. Jy kan nie tot geloof kom, jy kan nie tot bekering kom, as jy nie eers lewend gemaak is nie. Wat gebeur nou, wanneer God iemand lewend maak, en die gevolg van daardie lewendmaking, is dat daai persoon nou tot bekering en geloof kom, en op die Here Jesus Christus alleen sy of haar hoop begin plaas. Wat gebeur nou? Wel, die Heilige Gees kom, en die Heilige Gees neem van so 'n persoon besit. En belangrik nou, die Heilige Gees, hoor nou hier, die Heilige Gees plant die hart en die lewe van die Here Jesus op daai persoon oor. Dis asemrowend, my vriend. Dis bonatuurlik en dis 'n realiteit, dis 'n werklikheid. Dit beteken met ander woorde dat Christus se hart klop van medelee, al daai goed wat hy in vers 8 noem, medelee, liefde, eensgesindheid, goedhartigheid, nederigheid, al daai eienskappe, Christus se hart klop van al daardie dinge, sy vermoë om beledigings met seënwense te beantwoord, dit word nou op die gelowige oorgeplant. Dit word nou myne en joune. Ja, soms voel het vir ons of het nie daar is nie, want ons kyk na ons gevoelens, ons kyk na ons hart en ons ervaring, dan voel het asof ons nie hierdie goed het nie, maar dit is daar, en dit moet geglo word, omdat die Bybel dit sê, want dis wat geloof is, geloof lees wat God sê, en glo wat God sê. Godse waarheid moet met ander woorde vertrou word, want geloof en vertroue is sinonieme. Dis die manier hoe hierdie goed begin te manifesteer in jou lewe, om in eensgesindheid ook tussen mense te lewe met wie jy een is in dieselfde Christus. Omdat Christus sy eie lewe op die gelowige oorgeplant is deur die Heilige Gees se bediening, kan so gelowige 'n mens, so 'n persoon kan dus
eensgesindheid betoon, medelee betoon, liefdevol wees, goedhartig, nederig, ophou om kwaad met kwaad te vergeld, ophou om belediging met belediging te antwoord, en eerder met een seënwens te antwoord, die inhoud van verse 8 en 9. Vir die mens is wat die mens van nature is, sonder die lewendmaking van God kan dit natuurlijk niet. Dan is het maar een gesukkel. Maar waar Christus levend in woon, kan dit. Die christelijke leven is met andere woorden een bonatuurlijke leven, want het is Christusse leven wat zelf die christelijke leven dier die kanaal van mij en jou leef. So wanneer Petrus met andere woorden die opdracht vir gelowiges gee en sê in vers 8 en 9, wees eensgesind, medelijend, liefdevol, goedhartig, al die goeders, al die deugde wat hij daar noem, dan tap hij niet bloed uit de klip nie. Hy sê nie vir die mens wat het niet kan doen nie om het te proberen doen om in die hemel te komen. Nee. Hy sê, hoor hier, jy het die lewe van die Here Jesus in jou, lewe daaruit in die praktijk van elke dag. En onthou nou weer, soos ek aan die begin gesê, dit haak eindelijk aan die vorige 7 verse. Met andere woorden, hierdie eigenskappe sê eindelijk in die eerste plek vir die man en die vrou in die huwelik. Maar ons weet natuurlijk, het gaan ook breer algemeen, geld het natuurlijk vir alle gelowiges in die proces van heiligmaking. Dit gaan baie breer as die huwelik. Maar jy kan het nou maar net weer, ek wil nie weer daarop ingaan nie, maar jy kan nou maar net wat ons nou gesê het op die man en vrou in die huwelik toepas, en dan sien jy maar my aarde, al is hierdie man nie perfect nie, al is hierdie vrou nie volmaak nie, al is hierdie kinders van hulle nie volmaak en perfect nie, kan dit toch rarig waar iets van die hemel by hulle in hulle huis begin posvat, wanneer hulle ernstig op Christus focus, en sy levensvrug dier hulle begin manifesteer. Dit maak al die verskil. Die verdere saak wat die Heilige Gees so duidelijk dan in verse 10 en 11 vervolgens aantoon, is hoe dat die tong, dis wat hy in die volgende 2 verse doen, hoe dat die tong een fundamentele rol speel in hoe jy prakties hierdie deugde wat hy in 8 en 9 genoem het, uitlewe. En jy kan dit ook op die huwelik toespits. Hy haal eindelijk uit Psalm 34 aan. Ek praat nou van verse 10 en 11. As hy in vers 10 sê, daar staan geskrywe, dan haal hy nou een aanhaling uit Psalm 34. En die aanhaling klink so, as iemand die lewe lief het en een lang lewe begeer om die goeie te geniet, moet hy sy tong weerhou van kwaad praat en sy lippe van leens. In vers 11 sê, bly weg van die kwaad, doen wat goed is, soek vrede en jaag daarna. Dit is een algemene beginsel, dit geldt nie net vir die huwelik nie, dit is een algemene beginsel vir alle christene. Dit het alles te maken met die hele lewe van heiligmaking. So die apostel haal uit Psalm 34 om te wys dat die gelowige bedoel is om vreugde en volheid van die lewe te geniet, te midde van 'n vyandige omgewing, want dit is die hoofdthema van die brief, en die manier hoe dit geniet word, is deur tegelijkertyd een doelbewuste keuse te maak, vir 4 goed, tegelijkertyd vir 4 goed, eerste plek, die Heilige Gees se beheersing van my tong, dit wat ek praat, ook dit wat ek met myself praat, want onthou jou gedagtes, is praat met jouself, die gedagtes ook, is ook wat jy praat, is ook die tong. En tweedens, een haat vir sonde. Een derdens, een liefde vir gerechtigheid. Praat, haat, liefde, najaag, is die vierde. Jy jaag vir vrede. Ja, is die 4 goed. En vrienden, julle allemaal weet wat in hierdie diens is. En ek, en allemaal van julle wat na hierdie diens kyk, en ek, ons allemaal weet, hierdie is die 4 terreine waar ons die meeste mee sukkel, is het nie? Kwaad praat en skinder, en jy, hoe jy jouself net in jou brein vernietig, deur self-talk,
wat jou tong vir jouself sê. Dit vernietig lewens, dit vernietig verhoudings, dit beroof 'n Christen van vrede en vreugde. Waar Christen mense byvoorbeeld in die huwelik daarna jaag om leuns dood te maak, kwaad praat dood te maak, deur die krag van die Heilige Gees reg doen 'n prioriteit te maak, vrede na te jaag, daar is die vier goed, sal daar 'n groot getuienis uit so 'n huwelik uitgaan, al is daai man en daai vrou en daai kinders nie perfek en volmaakte mense nie. Maar net so soos ek gesê het, geld dit vir alle Christene in die algemene lewe van heiligmaking. Broer en suster, sonde maak altyd dood. Altyd. En geregtigheid gee altyd lewe. Altyd. Altyd, maar altyd. Waar die Heilige Gees se mense, kom ons sê, gebruik maar die beeld van waar die Heilige Gees die stuurwiel van jou lewensmotor oorgeneem het, is dit hy wat hierdie vier goed wat ons genoem het na vore bring. Die tong, die haat vir en die doodmaak van die sonde, die liefde vir wat reg is en vrede. Staan uitgespel hier in vers 10 en 11. En dan maak vers 12 skielik 'n belangrike aankondiging. Hy sê in vers 12 is 'n belangrike aankondiging nou. Hy sê die Here sorg vir die opregtes. Hy luister na hulle hulpgeroep, maar hy tree op teen die wat kwaad doen. Vers 12. Kinders van die Here vervul deur die Heilige Gees wat in 'n vyandige, moeilike milieu lewe vir die Here wat vir die waarheid uitstaan en wat dan vervolg word, onreg ly, onregverdig behandel word as gevolg van hulle getuienis vir die Here. Sulke Christene besit een enorme groot versekering uit God se mond uit en dit is die Here weet van jou. Die Here sorg vir jou. Die Here hoor jou gebed. Dit is wat hy in vers 12 sê, drie dinge eindelijk, nee, klink soos een, dit is net een versie, maar dit is drie dinge daar, drie versekerings, wat hy sê, die Here weet van julle, die Here sorg vir julle, die Here hoor julle gebed, enorme versekerings, enorme versekerings, dis juist die drie goed waaroor ons al ewig twyfel, ek weet nie van julle nie, dis waaroor ek twyfel, weet die Here regtig van my, gee hy regtig om, sal hy regtig vir my sorg, hoor hy regtig my gebed, regtig, regtig, baie keer weet ek nie, maar dan kom die Heilige Gees, en dan neem hy die pen van die apostel Petrus, en dan skryf hy vers 12, en dan vee hy net eenvoudig al die twyfel met die vers van die tafel af, met ander woorde, al voel dit nie so nie, broer en suster, al lyk dit nie so nie, is daai drie goed die waarheid, maak nie saak of jy dit voel nie, die Here weet van jou, die Here sorg vir jou, die Here hoor jou gebed, gaan merk daar die vers in jou Bybel, vers 12, En onthou, dit geld in die eerste plek nie net van man en vrou in die huwelik nie, dit geld in die eerste plek ook nie van alle Christene in die lewe nie. Dit geld in die besonder in die konteks van 1 Petrus geld dit vir Christene wat vir die Here opstaan en uitstaan en wat daardeur vervolging en aanstoot kry en self ly en swaar kry. O, sulke mense het hierdie versekering so nodig. En dan is daar nog iets wat hy byvoeg, hy sê die Here is 'n wreker op diegene wat sy kinders kwaad aandoen. Dis die baie besondere versekering in die tweede helfte van vers 12, wat hy by daai drie goed sit. Hy gee eers die drie versekeringe, die Here weet, die Here sorg, die Here hoor, na daai drie versekeringe, dan gee hy 'n vierde versekering, en dis, jy sien hoe belangrik is die konteks, van waar Christene ly en ouens wat jou onreg, maar die ouwe, dis nie waar wat die ou van my gaan sê het nie, dis nie waar hierdie story
wat hulle oor my versprei nie, enzovoorts. Dan sê hy in die vierde plek, moet nie bekommerd wees nie, die Heere is een wreker op die mense wat jou kwaad aan doen. Hy sinspeel hier op Psalm 21:10. Jy sien, broer en sister, die Heere is een besondere teenwoordigheid veroorzaak altyd twee goed gelijktydig, twee dinge gelijktydig, dit seën en dit oordeel. Vir mense wat buiten die Heere Jesus Christus is, wat in opstand teen die evangelie lewe, is Godse teenwoordigheid een bedreiging. Dis vol toorn. Maar vir die oprechte, sê Petrus, dit beteken die mense wat in alle oprechtheid die Heere volg en dien. Mense wat uit genade tot wedergeboorte gekom het. Vir sulke mense is die Heere se teenwoordigheid een troos en een beskerming en een seën. Sien nie hoe sny die Heere se teenwoordigheid twee kante toe. Die Heere se teenwoordigheid oordeel, die Heere se teenwoordigheid seën. Met ander woorde, vir die Christus gelowige mens wat onreg ly, wat op een of ander manier vervolg word terwille van Christus, is dit 'n troos, dan die einde van vers 12, is dit troos om te kan weet, nommer 1, ek hoef nie myself te verdedig nie, ek hoef nie myself te regverdig nie, die Heere sal optree teen die kwaaddoeners. Hy beloof dit dan, daar staan en dan zwart op wit, natuurlijk beloof hy, kijk, daar kan jy dan nie lees nie. Sê dit vir die vyand. En nommer 2, ek hoef nie my gevoelens en die stemme in my kop te glo wat vir my sê dat die Heere nie vir my omgee nie. Want daar staan het, hy sorg, hy luister, hy beloof om het te doen. Kan jy sien, dis hoe mense, en dis nou geloofstaal hierdie. Jou kop sê vir jou dit, jou gevoel sê vir jou dit, jou hart sê vir jou dit, jou omstandighede sê vir jou dit, dan sê jy, wacht so bietjie, wacht, stop uit hierdie busie so. En dan maak jy jou teks oop, en dan sê jy, maar daar staan iets anders geskrywe, ek kies om dit te geloof. Dis wat geloof doen. En God bly getrou. God is nie getrou, my broer en sister, aan ons emoties nie. God is nie getrou aan ons nietige denke nie. God is nie getrou aan jou omstandighede nie. God is getrou aan wat hy gesê het. Dis waarom hy getrou is. Halleluja! Solank as wat ek met ander woorde hak aan wat hy gesê het, is ek veilig. Kyk mense nou bijvoorbeeld na hierdie hele gedeelte wat ons gelees het, hierdie hele perikoop wat ons gelees het, en eindelijk na die hele 1 Petrus brief in geheel, kyk jy daarna, dan sien jy hoe die apostel Christene wat onregverdig lei terwille van hulle verbondheid aan Jesus bemoedig, maar nou, dit klink nou wonderlik, maar nou is daar toch een ding wat nou vreemd is, en daarby haak hy nou aan by vers 13. Daar is een ding wat vreemd is, en dit is, waarom word mense wat ywerig is vir die goeie dan enigszins vervolg? Dit maak net nie sin nie. As jy vers 13 lees, dan sê jy sien, kom ek lees om uit gegoe weer. As jy vers 13 lees, sê jy sien, is een vers wat eindelijk so half buitenkant hang, en jy weet nie eindelijk waarom sê hy dit nie. Hy sê, wie sal julle kwaad aandoen? Die accent moet lê op die wie. Wie sal julle kwaad aandoen as julle bywer vir wat goed is? Dit is vers 13. Wie sal julle kwaad aandoen as julle bywer vir wat goed is? Met ander woorde wat hy wil sê, dit is eintlik belaglik dat iemand julle kwaad wil aandoen as julle doen wat goed is. Want wie, selfs die ongeredde bose wêreld, vervolg nie mense wat goed doen nie? Wat 'n stupidheid is dit dan? Verstaan wat ek sê? Verstaan vers 13, is so'n tussenwerpsel wat hy insit, hy sê, is dit dan nie vreemd dat julle kinders van Here is, en dat julle ander mense se heil soek, en al die dinge, en hier word julle nou vervolgen, en julle word beskinder, en julle word uitgestoot uit julle werk, en julle kry nie een pos nie, en so, enzovoorts. Is dit nie vreemd nie? Wat is fout? Is onlogisch. Dit is in beginsel net ongewoon. In een vijandige, bose wereld, mense wat, of praat hier nou van mense wat die Here ken nie, mense wat nie die Here ken nie, in die gewone wereld van die samenleving,
is mense gewoonlik positief oor mense wat ander mense se bes wil soek en wat hulle nie kwaad wil aandoen nie. Die bose wêreld gee om vir sulke mense selfs. Hulle gee vir hulle plek. Hulle is goedhartig teenoor hulle. Hulle sal nie sommer van staan spoor af kwaad aandoen nie. Nooit. En toch is dit precies wat met Christene gebeur. Om die een of ander rede, broer en suster, het die wêreld nie tyd vir Christene wat openlik vir die Here lewe nie en aan hom gehoorsaam wil wees nie. En al wat Christene toch aandryf is om 'n positiewe verskil te maak in die wêreld deur die evangelie met mense te deel. Dis al wat Christene wil doen. En ander mense se ewige heil te begeer. Wanneer Christene selfs ook teen die kwaad praat en teen die sonde getuig, dan is dit eintlik om ander mense se heil te soek. En toch gebeur dit wat vers 14 sê. Die eerste stukkie van vers 14. Dan gebeur, dit gebeur precies net so. Hy sê, julle ly omdat julle doen wat reg is. Sien jy dit aan die begin van vers 14? Julle ly omdat julle doen wat, ek sien jy, verstaan jy, hy sê in vers 13, dit is een ding wat nie eindelijk, dit is een ding wat glad nie logisch is nie. Het begin van vers 14 en toch gebeur het. Nou waarom sal dit dan wees, broers en susters? Wat skuil dan, hoor nou, dit is 'n belangrike paragraaf nou, wat skuil dan in die binneste van die ongerede wêreld wat buiten die Here Jesus Christus is? Wat is dit dan? Wat is dit? Die antwoord is, broers en susters, dit is 'n onsigbare, jy kan hom nie sien nie, dit is 'n onsigbare, felle, geestelike stryd wat onophoudelik aan die gang is tussen lig en duisternis, tussen God en Satan, tussen die waarheid en die leuen. Dis 'n stryd om die siel van die mens wat aan die gang is. Die onverloste mensdom is daarom in beginsel en per definisie Christus vyandig. Hulle is nie in beginsel Christen vyandig nie, hulle is Christus vyandig. Johannes 3 vers 19 leer dat die mense die duisternis liewer het as die lig. Dat hulle die lig haat. Waarom? Omdat die lig op hulle skyn, dan weet hulle, oeh, as die lig op my skyn, gaan al my goed, gaan my hele hart geopenbaar word. So jy hart loop weg soos 'n kakkerlak, as jy die lig skielik aanskakel, dan hol daai kakkerlak vir 'n donker hoekie. Hy hou nie van lig nie. Die apostel Petrus sê echter vir die lydende Christene aan wie hy skrywe, dit is sy eerste lesers, met ander woorde, hy sê vir hulle, hulle moet dit as 'n voorreg sien om vir die Here onreg te mag ly, en hulle moenie vir mense bang wees, die tweede helfte van vers 14 dus, hulle moenie vir mense bang wees. En dit is 'n baie groot en 'n belangrike woord hierdie laaste stukkie van vers 14, liewe vriende, want julle weet net so goed soos wat ek weet, mensevrees is een van die Christense dodelikste vyande, mensevrees. Dit snoer jou mond, so maklik. Dit maak jou stil, terwyl jy moes gepraat het. Dit weerhou jou daarvan om aan die Here gehoorsaam te wees. Vrees. Vrees is die groot vyand. En broer en suster, ons kan hierdie ding net oorkom, deur op die Here se beloftes te vertrou, en hoor nou hier, en met 'n wilskeuse, in bepaalde omstandighede, in gehoorsaamheid, net eenvoudig te doen wat reg is, volgens die Bybel, wat jy weet wat reg is, om het net eenvoudig te doen, terwyl die vrees nog altyd in jou binneste knaag. Jy moet nie wag, en bid, en vas, en doen, en wacht totdat die vrees eers verdwyn het, voordat jy gehoorsaam is nie. Jy moet gehoorsaam wees, terwyl die vrees daar sit. En dit is 'n panser teen die vyand. Dis die panser teen die vyand. Daai gehoorsaamheid tot op die been. Maar daar is nog 'n panser. Dit is nie al panser wat daar is nie. Daar is nog 'n panser, en dit is daai kosbare vers 15. Ek skuif oor na vers 15 nou.
Hy kosbare vers 15 wat letterlik lees, onthou jy ek het net nou vir jy gesê wat die Griek sê, nê? Onthou jy dit? Nee, dit kan nie onthou wat ek gelees het nie. Ok, hier is het weer. Die oorspronkelijke, kom ek lees eers wat die 83 vertaling sê. Die 83 vertaling sê, in julle harte, dis natuurlijk een omskrywing om het makkeliker te verstaanbaar te maak, in julle harte moet daar net heilige eerbied wees vir Christus die Here. Die oorspronkelijke sê, in julle harte moet julle Christus as die Here op sy sit. Sit op sy in julle harte Christus as Here. En dit is nie so moeilik om te verstaan nie, broer en suster, want julle weet die hart is mos 'n mens se innerlike geestelike sentrum waar die Here aanbid word. Dit is nie hierdie vleispomp nie. Dit is jou innerlike geestelike sentrum waar jy die Here dien. Dit is toch wat die hart is, is dit nie? En ons weet in die tweede plek dat Christus is die Here in die sin van dat hy die hoogste in rang is. Here, die woord kurios in die Grieks beteken die hoogste in rang, die topdirekteur, die enigste een, wat bevele gee en aan niemand gehoorsaam hoef te wees nie. Dis wat Jesus is. Om met ander woorde in jou hart, met ander woorde in die sentrum van jou geestelike lewe, om in jou hart vir Christus as die Here op sy te sit, om het so te sê, beteken om hom te gehoorsaam tot op die been. En dit begin binnenkant jou, in die hart. En dis die tweede panser. Sien jy hoe haak hy aan die begin van, sien jy hoe haak hy aan die vorige vers? Sien jy hoe haak hy? Hy haak aan hom. Want, ek het nou net gesê, die eerste panser is gehoorsaamheid en spuite van jou mense vrees. En hier kom nou vers 15, dan sluit hy daarby aan, dan sê hy, die tweede panser is dat hierdie gehoorsaamheid aan die Here, hierdie gehoorsaamheid aan die Kyrios, begin in jou hart. Dis die panser teen die aanslag van die wereldsysteem. Dis die manier ook hoe jy die vrees waarvan vers 14 praat oorkom. Daar is baie mense wat kans sien om in die Here te glo, maar daar is nie so baie wat kans sien om te gehoorsaam. Onthou dat Jesus nie net die saligmaker is nie. Hy is ook die Here. Almal van julle wat in die weermag was, Robert, ek kyk nou met opset nie na jou kant toe nie. Almal wat in die weermag was, weet, jy praat nie terug met 'n rang nie. As jou rang vir jou sê, dan doen jy. Gehoorsaamheid is 'n panser, broers en susters. Sit op sy in julle harte Christus as die Here. En dan is daar 'n derde ding, en dis nog steeds vers 15, daar is 'n derde ding wat hy byvoeg, en dit is, hy sê, wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan almal wat van julle verduideliking eis oor die hoop wat in julle is. Dis die derde panser. Jy moet altyd gereed wees, wanneer iemand navraag doen by jou oor waarom jy anders is as ander mense, moet jy gereed wees om 'n antwoord te kan gee. Dis kosbare woorde hierdie, nê. Binne in die kind van die Here is daar 'n lewende hoop. Ons het al dikwels daaroor gepraat van hierdie kansel af, van die lewende Here is binne in jou, daarom is daar hoop, en dit word sigbaar na buite, jy kan dit nie wegsteek nie, en ander mense rondom jou kom achter dat jy heeltemal anders is as die gewone, wereldse mens, en dit kan gebeur dat mense dan nou en dan wel navraag by jou sal doen oor wat aangaan met jou. En dan sê Petrus, is dit hierdie gulde geleentheid om die evangelie met so iemand te deel. Petrus sê, ons moet alle tye gereed wees om dit te doen. As iemand jou in die middel van die nacht wakker maak, moet jy gereed wees om dit te doen. Want het kan soms op onverwachte momente gebeur, hoor. Maak dus seker dat jy self verstaan hoe die boodskap in mekaar steek. Wees geoefen om het te kan oordra. Wat hy in effect sê is, elke kind van die Here moet 'n getuie wees, moet 'n sielewenner wees, moet 'n evangelis wees, moet 'n sendeling wees, dis 'n voldonge moet. Jy moet.
En die beste manier om toegerust te word, is nie om te kom vir 2 maanden kursus nie. Want dis wat julle allemaal dink, jy moet eers opgeleid word. Nee, die beste manier om toegerust te word, is om dit praktisch te begin doen. Doen dit. En begin sommer vandag. Met wie kan jy vandag op die Sondag die evangelie gaan deel? Met ander woorde, wanneer Petrus in vers 16 met ander woorde sê, doen dit, kyk hy sê in vers 16, doen dit met bescheidenheid en eerbied vir God, daai dit, waarop daai dit, dit daai op die einde van vers 15, op hierdie getuienistaak van die gelowige. Wanneer iemand by jou navraag doen om verantwoording aan so 'n persoon te gee oor waarom jy anders is, waarom jy 'n Christen is, met ander woorde jou getuienistaak, die uitlewe van jou getuienistaak en verantwoordbaarheid teenoor die Here, dis die dit, dan sê hy vers 16, doen dit met nederigheid en eerbied vir die Here. En ek dink daai nederigheid, ek kyk nou nie binne in Petrus se hart nie, ek kan nie vir hom 'n WhatsApp stuur om te vra wat hy bedoel nie, maar ek dink daai nederigheid beteken dat ons nie mag neersien op mense wat verlore is nie. Moenie neersien op daai persoon wat by jou navraag doen nie. Want as dit nie vir die Here se uitverkiesende genade was nie, was jy ook verlore. Elke krieseltjie van die saligheid is van A tot Z aan hom te danke. Daarom moet ons verlore gaande mense altyd met nederigheid en in ootmoed benader. Dis wat Petrus sê, dink ek. Tesame met 'n stuk eerbied vir God, hy kom weer terug hier by daai vrees, waarvan ons 'n paar weke gelede gepraat het. En dit sal maak dat jou mense vrees ook minder word, want die fokus is nie op jou nie, die fokus is op God. En dan sê hy, terwyl jou gewete skoon is, met ander woorde, jy doen dit, met ander woorde die getuienisstaak, jy doen dit, in nederigheid, met ander woorde, jy sien nie neer op mense nie, eerbied vir God, en derdens, terwyl jou eie gewete skoon bly. Terwyl jy die evangelie aan ander deel, vriende, moet jou eie hande nie vuil wees nie. 'N besoedelde gewete maak, jy weet as jy nie môre wakker word en jou gewete is, ek het van die kansel af gesê of op 'n ander plek, ek kan nie onthou op die hier waar sê ek wat nie, maar om 'n besoedelde gewete te hê, is 'n sleg plek om te wees vir 'n mens. Om in die oggend op te staan en daar is 'n skuldgevoel. Om in die aand te gaan slaap, en daar is 'n ding hier. Jou gewete is nie skoon nie, is besoedel. Dit maak dat jy jou vrymoedigheid verloor, jy sien nie kans eindelijk om vir die Here te getuig nie. Dit is 'n sleg plek om te wees. En die manier hoe 'n Christen se gewete skoon bly, broers en susters, is nie deur te probeer om sondeloos te wees nie. Dan gaan hy nog vuiler word. Die manier hoe 'n Christen se gewete skoon bly, het ek aan die begin van die diens mos gesê het, ons die wet gelees het, is om die geheim te leer om in gebrokenheid voor die Here te lewe en om altyd in gebrokenheid voor die Here te lewe en om drasties en hardhandig en ongenaakbaar met alle forme van sonde te handel wat jy voel wat inkom en die Here se voortdurende reiniging te ken. Sy bloed maak jou gewete gedurig skoon. As ek die geheim geleer het van voortdurende gebrokenheid, en om drasties en hardhandig en hardnekkig te handel met alle forme van sonde wat inkom, om dit na die Here toe te bring, dan reinig die bloed, soos hy vers wat ek net nou in die begin vir u gelees het, 1 Johannes 1:9. En dit hou my gewete skoon, en dan maak het die saak, wie wat van my sê, of wat van my skinder, of wat van my kwaad praat, wat maak het saak? As ek 'n skoon gewete het, broer en suster, al wat dan saak maak is Jesus, en die waarheid, en die heil van verlore mense, is al wat saak maak, en eerbied vir God, hy eerbied vir God en die skoon gewete loop ons hand aan hand.
So die apostel sê in vers 16, sy tweede helfte, sê die apostel hoe dit werk. Die tweede helfte van vers 16, hy sê hoe dit werk. Hy sê ongerede verlore mense sien die levenswandel van die kind van die Here en dan belaster hulle vir Christus. Hulle belaster eintlik nie vir jou nie, hulle belaster Christus. Maar hulle belaster nie Christus deur die Here direk te belaster nie, hulle belaster Christus deur van die Christen kwaad te praat. En wie die Christen kwaad aandoen, doen vir Christus kwaad aan, sê Handelinge 9:5. Sulke mense, sê Petrus, kan moontlik skaam kry. Jy weet, as hulle nou so tekeer gaan en hulle kyk na jou en hulle sien hoe bly jy onbesproke, ten spuite van al die onreg en al die aanslaa, hulle kyk na jou, hulle sien, maar my aarde, hierdie vrou, hierdie man, roer nie, dan uiteindelik ontvang die Here die eer, sê Petrus. Dan wonderlik, nee. Dit is nie wonderlik nie. Dit is eintlik byna vanselfsprekend, die mens hoef dit nie eintlik te sê nie, want dit is so vanselfsprekend, maar dit is natuurlik vanselfsprekend dat 'n Christen nie vir moeilikheid mag soek nie. Dit is nie eintlik 'n vreeslike groot prestasie om te ly of vervolg te word of beledig te word of beskinder te word omdat jy kwaad doen en vir die kwaad gesoek het nie. Dit is nie 'n vreeslike prestasie nie. Hy sê so iets vers 17 nou. Hy sê so iets mag nie van Christene gesê word nie. Dis 'n swak getuienis, maar sê hy vers 17 om te ly ter wille van 'n goeie getuienis. En veral omdat jy tot op die been gehoorsaam wil wees aan die Bybel en omdat jy die pad van kompromie heeltemal wil vermy. Hy sê as jy dan ly, dit is God se wil dat jy so ly. Dis 'n baie beter opsie, is het nie? Baie beter opsie. Maar jy mag nie opsetlik daarvoor gaan soek nie. Is ook nie nodig om daarvoor te soek nie, want as jy maar net getrou aan die Here is, kom die probleme vanself na jou toe. So jy hoef nie eintlik vreeslik te gaan soek nie. En as jy dan ly, sê die apostel, is het 100% binne die Here se wil. Moenie sit en huil op 'n hoopie nie. Moenie. Moenie vir selfbejammering plek gee. Oeh, arme ek, hoekom het ek ooit die Here gedien nie? Want dis die presiese pad waarop Jesus geloop het. En by daai ding van dis die pad waarop Jesus geloop het, daarby sluit die apostel aan in die volgende paragraaf wat ons volgende keer gaan bestudeer. Die Here seën sy onfeilbare woord wat ons vanoggend bevoorreg was om te kon lees en te kon bestudeer. Amen. Ons gaan nou bid. Ons bid. Vader, die skrif onderrig ons. Dit leer ons, ja, eintlik is dit natuurlik nie die skrif nie, maar dis u self wat vir ons onderrig en leer. En op daardie manier is u self persoonlik met ons besig. En ons kon eintlik almal van ons seker in hierdie diens vandag kon ervaar het, dat u op die een of ander manier met ons praat, dat u op die een of ander manier aan ons werk, dat u op die een of ander manier met ons besig is. En soos wat Johannes 8:32 sê, die waarheid bevry ons, dit verlos ons, dit bied oorwinning. Is nie altyd lekker om die waarheid te hoor nie, maar die waarheid is die enigste ding wat oorwinning gee. Leuns en misleiding bind vas, waarheid maak vry. Ons bid en vra vanoggend ons Vader, bou ons tog op, bou ons op, bou hierdie gemeente van u. Menslik kan dit nie, Here, menslik is onmoontlik uit die mens, maar wanneer u werk, Here, dan kan dit. Bo alles bid ons, leer ons gehoorsaamheid, want Christusse gehoorsaamheid het ons nou net gesien, lewe mos alreeds in ons, dit vloei deur ons, en omdat dit alreeds daar is, en die fontein reeds daar is,
is die uitlewing van gehoorsaamheid nie moeilik nie. Maak hier die waarheid ook vir ons oop vandag. Here, as ons hier uitloop vanmôre, laat het vir ons oop wees, dat ons het duidelik kan verstaan, tot eer en heerlikheid van U naam. Amen. Na die slotlied gaan ons die seën ontvang, dan gaan ons rustig, lekker, sit en luister na die orrelnaspel, en dan na die orrelnaspel sit ons nog steeds, want dan gaan Christyn Kombrink, ons leier kerkraad, gaan hy vir Dominee André en Nelani iets oorhandig in advance. En ons glo dat het môre sal goed gaan, en groot seën sal wees, en vooral ook vir julle toekomst. Ons slotlied is diezelfde lied wat ons vroeger gesing het, net de volgende vers. En dat is 417 vers 2. Jezus, ons eer u opgestane Heer, omdat u oorwin het. Kijk nou, hoe sluit dit aan bij die begin van ons woordbediening. Kan jy sien? Kijk nou daar. Omdat u, kijk die omdat, dat is die rede. Omdat u oorwin het, en dan word ons afgehandel. Sal ons triomfeer. Wat sê die ander godsdienste? Sorg dat jy triomfeer, boetie. Met ander, jy bloed moet uit die klip getap word. Nee, die evangelie werk nie so nie. Die evangelie sê, Christus' oorwinning is ons deel, en daarom mag ons, is dit nie wonderlik nie, mag ons triomfeer. So kom ons staan, en sing ons hierdie vers, daarom nou met een groot oortuiging en met een groot blydskap en daarna ontvang ons die seën. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van sy gees bly en gaan met julle almal. Amen. Amen.